Goeiemôre broers en susters. Hartlik welkom vanoggend hier by ons. Hoop dat dit vir u almal 'n geseënde dag gaan wees. Is daar iemand vanoggend hier by ons wat dalk nuut is, wat dalk vir die eerste keer hier by ons is? Ons is min vanmôre daar se hand. Sê asseblief vir my wie is en waar jy vandaan kom. Dis nie ons nou is lemme. Ons is vakansiegangers. Of bly op Bloemkloof wonderlik. Nee, baie hartlik welkom vanmôre by ons. Goed. Henry, ek gaan nou sommer vir jou ook kans gee dat jy gou jou woord spreek. Dit is die maand Oktober, die mooiste maand. Dan is die dag so helder, so groene sake aand. Ek het nou nie vir Louise toestemming gevra om hierdie stukkie te gesing het nie, maar ek het sommer so impromptu besluit, ek wil julle net weer herinner aan ons funksie, die 24ste Oktober, Singtuig en Simfonie, en hierdie spesifieke liedjie Oktober maand, wat ek glo julle almal goed ken, wat die woorde geskryf is deur Celine Leopold, gaan ons ook sing tydens hierdie geleentheid. So asseblief 24 Oktober, Singtuig en Simfonie, ons wil ten minste 200 kaartjies verkoop, en die kaartjieverkope lyk nog maar redelik beroerd op hierdie stadium, so daar is so basies 3 weke oor, bietjie minder as 3 weke, so asseblief versprei die woord, gaan koop julle kaartjies, die kaartjies is beskikbaar na die tyd, by Michelle dink ek, het jy gesê, maar andersins bel nie die kerkkantoor, of voltooi die Google vorm, en R150 vir alles ingesluit, is 'n wonderlike tuinstem met heerlike versnapperings, saam met die drankies en die heerlike Afrikaanse program, musiekprogram met voordrag, so 'n wonderlike aand, so asseblief ondersteun dit, en ek dink dis ons laaste groot funksie vir die jaar, is ek reg, Louise? Dan is dit die Kerssangdiens natuurlik die 30ste November, nee, en daar wil ek sommer vir die mense vra wat graag in ons koortjie wil sing, om vir my die name op te gee, so ek wil graag so 'n koortjie op die been bring vir die Kerssangdiens, en ons gaan nie baie oefen nie, dis sommer lekker low-key, so as jy lus is om te kom sing, ons gaan sommer so 'n bietjie oefen vinnig na die diens daar op Sondag, so nie vreeslik baie tyd nie, maar kom gee julle name op, dan doen ons so lekker koortjie vir die Kerssangdiens, 30ste November, maar nou is die groot fokus 24 Oktober, Singtuig en Simfonie, so koop asseblief julle kaartjies, ek wil amper sê soos Nathaniel, koop jou blerikaart. Jy is vergewe, nie? Goed, kom ons kyk gou net vir verjaarsdae. Annelie verjaar een van die dae, op 'n Saterdag, en nou dat ek soen toe loop, onthou ek Charles het nooit sy stokkies vir sy verjaarsdag gekry nie. So laat ek my skuld betaal. Hey. Baie hartlik geluk, ons hoop dit is 'n mooi jaar. Nog iemand wat verjaar wat hier is? Nee? Ek vir my almal. En nou 'n klomp mense is nie hier nie omdat hulle op verlof is. En 'n klomp van hulle loop in die Kaap rond wat ek dink heeltemal onregverdig is, alhoewel ek nie dink die Kaapse weer is so lekker op hierdie oomblik nie. Goed, broers en susters, al die ander goed kan julle hier lees. Kyk asseblief vir Singtuig en Simfonie. Daar's ook 'n bord daar agter, klipbord, waarop mense hulle name kan skryf asseblief, as julle van plan is om kaartjies te kry. Goed, dit is al wat ek hier voor my het. Ek het vir Peer beloof, ek praat nie meer Blouwbal rugby nie. Ek sal my mond hou oor hulle, Peer. Maar daarom kan ons almal 'n bietjie glimlag oor die bokke, nee. Alhoewel dit op 'n stadium vir my hartpyn gegee het, maar goed, ons is dankbaar. Goed, broers en susters, die liturgie is daar voorhande en alles is daar bo, en ons gaan so vir 'n oomblik rustig raak, en dan begin ons met ons erediens.
kom. Bely voor God, hoe ontzagwekkend is u werk. U mag is groot, u vyande kruip voor u. Alle mense moet voor u buig. Hulle moet sing tot die eer. Hulle moet sing tot eer van die naam. Gemeente, genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Is
om so iets van ons eie skuld te sê en iets van God se genade te sê, gebruik ek vanoggend Dietrich Bonhoeffer se woorde. En om net so 'n bietjie konteks daaraan te gee, onthou dat Dietrich Bonhoeffer was 'n teoloog in Duitsland en op 'n stadium in die Tweede Wêreldoorlog beland hy self in een van daardie plekke waar die Jode ook gevange gehou is. En word hy as 'n misdadiger behandel omdat hy teen die regering van daardie tyd gepraat het. En dit is 'n gebed wat hy daar geskryf het. O God, soggens roep ek na U. Help my om te bid en om my gedagtes na U toe te draai. Ek kan hierdie nie alleen doen nie. Daar is 'n donkerte binne my, maar by U is daar lig. Ek is alleen, tog laat U my nie alleen nie. Ek is moedeloos, maar by U is daar hulp. Ek is rusteloos, maar by U is daar vrede. Daar is bitterheid binne my, maar by U is daar geduld. Ek verstaan nie U weë nie, tog ken U die weg vir my. Herstel my vryheid en stel my in staat om nou te lewe, dat ek in my soeke myself en U sal vind. Here, wat hierdie dag ook inhou, mag U naam vereer word. Kom ons sing vanoggend as ons geloofsbelijdenis van 70, Abba Vader, Jesus Christus, Gees van waarheid. Here God, ons Redder, Gees van waarheid, Seun van God. Dankie dat ons vanoggend hier by mekaar is, ook vir hulle wat vanoggend ingeskakel is, om na te dink oor wie ons is voor U, om te hoor as U vir ons sê wat U sien en wat U hoor, en wat vir U die waarheid is. Here, dankie dat ons elke keer kan teruggaan na die woord toe. En dat die woord vir ons daardie waarheid bloot lê. Dat die woord die vermoë het om elkeen van ons aan te spreek. Dat die Gees tot by ons kom en met ons praat oor dit wat ons diepste hartsgeheime en ons diepste hartsbegeerte en ons grootste moeilikheid is. Dankie Here dat ons vanoggend kan stil word met die verwagting dat U hier is en dat U gereed is om met elkeen van ons te praat. En Here, dat ons geleer het om stil te bly en stil te word, sodat ons regtig kan luister na dit wat U vir ons wil sê.
En dankie Here dat ons weet dat in die week wat voor lê, waar ons hierdie moet gaan uitleef en dit moet onthou terwyl ons met die gewone dinge van die lewe besig is, dat U daar is om vir ons wysheid te gee, om ons te begelei, om ons selfs te vermaan, as ons vergeet het waarom ons hier is. Here, seën hulle wat op hierdie oomblik nie hier by ons is nie. Seën hulle op die pad en bring hulle veilig huis toe. Seën elkeen van ons huisgesinne. Here, wees by hulle wat U nodig het, wat siek is en bekommerd is en swaar kry. Wees by ons kinders, Here, en bewaar hulle van al die kwaad wat in hierdie wêreld so baie is. En gee, Here, dat ons, as ons weer by mekaar kom, rede sal hê om te sê dankie. Dankie vir U groot genade. Dankie vir U liefde. Dankie vir U sorg. Maak dit nou stil in ons harte en gee, Here, dat ons sal luister as U met ons praat. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing vanoggend, broers en susters, Lukas 17, daar die eerste 10 verse. Dit is bymekaar gesit as uitsprake van Jesus. Kom ons luister daarna. Jesus het vir sy disippels gesê: dit is onvermydelik dat daar dinge kom wat mense laat struikel. Maar ellende wag vir die mens wat die oorsaak daarvan is. So 'n mens kan eerder met 'n groot klip aan die nek in die see gegooi word, as dat hy vir een van hierdie kleintjies 'n struikelblok word. Wees dus self op julle hoede. As jou broer verkeerd optree, berus hom, en as hy berou het, vergewe hom. Selfs as hy 7 maal op 'n dag verkeerd optree teen jou, en 7 maal na jou toe terugkom en sê ek is jammer, moet jy hom vergewe. Die apostel sê toe vir die Here: gee ons meer geloof. Maar die Here antwoord: as julle maar geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie gehad het, sal julle vir hierdie moerbeiboom kon sê: trek jou met wortels en al uit die grond uit, en plant jouself in die see, en hy sal julle gehoorsaam. Sê nou een van julle het 'n slaaf wat ploeg of vee oppas. Sal hy vir die slaaf sê as hy van die veld af inkom: kom eet eers gou? Natuurlik nie. Maar hy sal vir hom sê: maak vir my iets klaar vir aandete. Sit dan jou voorskoot aan en kom bedien my terwyl ek eet en drink. Daarna kan jy self eet en drink. 'n Slaaf wat sy opdrag uitvoer, word mos nie bedank nie, of hoe? So ook is dit met julle. As julle alles gedoen het wat aan julle opgedra is, sê dan: ons is slawe wat niks verdien nie. Ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Ons lees vanoggend sover. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord hoor en uit hierdie woord gaan leef. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, broers en susters, hoeveel geloof is genoeg? Is daar iets soos beter geloof? Of meer geloof? Of te min geloof? Hoekom sal die disippels hier vir die Here vra: gee ons meer geloof? Die Griekse woord vir geloof hier is pistis. En hierdie woord beteken toewyding. Beteken dat jy jouself toevertrou aan. Dis 'n verhoudingswoord. Dit praat van vertroue. En dan weet ons die Heidelbergse Katekismes praat oor geloof en sê geloof is beide kennis, en daardie kennis kom uit die woord uit, en vertroue op grond van dit wat jy beleef vanweë jou kennis. Hoe kan die disippels dan nou vra: gee ons meer geloof? As 'n mens mooi kyk na wat Jesus hier sê, gaan dit nie vir hom oor die grootte van 'n mens se geloof nie. Dit het eintlik niks met iets hier te doen nie. Dis nie waarop ons fokus nie. Om te sê, het ek genoeg geloof? Is my geloof groot genoeg? Is my geloof dalk nie te klein nie? En dan lees ek hierdie baie mooi ding raak wat iemand sê: selfs mosterdsaad geloof het boompotensiaal. Selfs mosterdsaad geloof het boompotensiaal. Jesus verwys hier na die moerbeiboom wat wortels en al kan uittrek en in die see beland. Nou kom ons vat hier dieselfde moerbeiboom. Hulle is nou besig om vrugte te dra. As hierdie boom op 'n dag besluit
as hy sou kom, om te sê, ek gaan meer vrugte dra, of ek gaan groter vrugte dra. Dink jy dit is moontlik? Nee. Die boom self kan nou nie besluit, ek gaan nou beter doen en beter vrugte dra nie. Die moerbeiboom kan ook nie besluit, vandag dra ek vye nie. Dis nie vir hom om dit te besluit nie. Wat wel kan gebeur is dat die ou wat hierdie boom onderhou, die tuinier, kan kom en vir hierdie boom soveel aandag gee dat dit beter groei en dat dit beter vrugte dra. En hoor nou dat ek spesifiek sê vrugte dra. Want in ons geval beteken dit dat met die hulp van die Heilige Gees en die toewyding van die Heilige Gees in ons, kan ons ook beter vrugte van die Gees dra. So met ander woorde, dit gaan nie hier oor groei jou geloof, word jou geloof sterker nie. Dit gaan hier oor een ding, wat doen jou geloof? Hoe is jou geloof aan die werk? Want die Here sê, selfs as jou geloof so groot soos 'n mosterdsaad, kan dit groot dinge laat gebeur. Nie op jou eie nie, deur die krag van die Heilige Gees. En deur jy wat vrugte dra. Want geloof is 'n gawe van die Gees. En die Gees kom nie en hy gee vir een ou 'n bietjie geloof en hy gee vir 'n ander ou baie geloof. En hy sê vir ons, nou gaan doen julle almal julle werk nie. As ons geloof as 'n gawe sien, dan is dit iets wat ons reeds het, wat dan aan die werk moet kom, wat moet gaan doen in hierdie lewe. En dis hier waar die disippels dalk die verkeerde vraag gevra het. Hulle moes nie gevra het, gee vir ons meer geloof nie. Hulle moes dalk gevra het, Here, gee vir ons 'n groter standvastigheid. Gee vir ons meer moed om met hierdie geloof te gaan leef. Want al is jou geloof so groot soos 'n mosterdsaad, het jou geloof die potensiaal om 'n boom vol vrugte te kan wees. Ons hoef nie oor die grootte van ons geloof bekommerd te wees nie. Die disippels is hiervan vir my die mooiste voorbeeld. Onthou, in die evangelies is die disippels die ouens met wie ons baie keer assosieer, identifiseer. En die disippels is hierdie baie mooi mengsel van geloof en twyfel. Dink maar net daaraan, hulle was die ouens wat vol vertroue, hulle huise agtergelos het, hulle families agtergelos het, hulle bekende lewe agtergelos het. En vir 3 jaar lank saam met die Here geloop het, geleer het, en alles gesien het waarmee die Here besig was. Dis dieselfde ouens wat nou vir die Here vra, gee ons meer geloof. Hierdie groot wonderwerk is hier voor hulle oë aan die gebeur. Hulle kan sien hoe God aan die werk is in hierdie wêreld en dan vra hulle, gee vir ons meer geloof. Hulle is dieselfde ouens wat later, toe Jesus aan die kruis hang, gaan wegkruip het, want hulle was bang vir Jood en Romein. Dis dieselfde mense wat die Here later na sy opstanding bymekaar maak en toe hy vir hulle die gawe van die Gees gee, toe is hulle in staat om te gaan werk in sy naam. Dus die vraag nie meer, gee vir ons groter geloof nie. Dus die vraag, Here, waarna toe stuur U ons? Nou, as mens mooi in die teks gekyk het, sou julle gesien het dat die disippels hier aangespreek word as apostels. Onthou, Lukas skryf vir sy gemeente, en sy gemeente is waarskynlik in Rome. En hy sê vir hulle, julle, wat hier onder die vyand se oog leef, het nie groter geloof nodig nie. Julle het dit, gaan leef dit net. Gaan doen wat julle moet doen, ter wille van die evangelie. Ons hoef nie bekommerd te wees of ons geloof sterk genoeg of groot genoeg is nie. Ons moet fokus daarop dat ons gehoorsaam bly. Dat ons die Here se leiding vra om sy wil na te kom. En so te gaan leef elke dag. Want jou geloof is jou antwoord op God se genade. Dis jou baie duidelike ja, Here,
as hy jou in sy diens stel en jou roep. As hy vir jou vra om in 'n situasie in te tree. As hy vir jou werk gee om te doen. Geloof is jou antwoord wat sê, ja Here, U het my vergewe, U het my lief, U herstel my, U tel my op as ek geval het. En saam met U loop ek hierdie pad elke dag. En ek kies elke dag om U kind te wees en in die diens te staan. Geloof is daardie dankbare vertroue, daardie toewyding aan die Here. Omdat die Here vir ons sy genade gee, sy redding gee, ons deel maak van sy huisgesin, al verdien ons dit nie. Daarom is jou antwoord altyd dankbaar, altyd nederig en altyd gehoorsaam aan God en sy wil. Dan gebruik Jesus die beeld van 'n slaaf. En hierdie beeld is bloot eenvoudig net daar om vir ons diensbare gehoorsaamheid uit te wys. Daardie, ja Here, ek sal, of vra dit wat van jou. Daardie gehoorsaam wees aan die Here se opdragte, as antwoord op sy liefde. In die antieke wêreld het slawerny dalk 'n bietjie anders gelyk as wat dit in die moderne wêreld lyk. En dit is interessant, ek lees dit raak, dat daar ouens was, wat hulle self vrywillig in diens van ander gestel het, soos filosowe, sodat hulle 'n plek gehad het en versorging gehad het, en hulle het ander mense geleer, en so het hulle roeping uitgeleef. En dis in hierdie omstandighede, wat die Here dan vir hulle sê, plaas julleself gewillig in diens van die Here. Petrus en Paulus het na hulle self verwys as hierdie dienaars, as slawe van God, gewillig in diens van die Here. Hoekom? Omdat hulle antwoord op God se genade. En dis ons onsself moet sien. Onthou dat die Here gesê het sy juk is sag, nie? Dat hy nie die onmoontlike op ons lê nie. Maar dat hy vra dat ons in hierdie verhouding met hom, in hierdie liefde waarin ons leef, gehoorsaam, opreg, eerlik en getrou sal wees. Ons kan ons Vader en ons Meester dien. En ons moet nie verwag word dat ons in hierdie wêreld daarvoor 'n dankie gaan kry nie. Jy doen wat die Here jou stuur om te doen. Jy's toegerus, jy het alles wat jy nodig het. En jy die Gees wat saam met jou gaan doen wat die Here jou stuur om te doen. As disippels opdragte uitvoer, dan word die evangelie verkondig en die lig versprei. En al hoe meer mense ontdek die lewe. Wanneer disippels opdragte uitvoer, wanneer ons dit doen, dan besef ons staan nie in die middelpunt nie. Ons is die instrumente. Ons is die kanale wat die Here gebruik om sy liefde en sy genade uit te leef. En as ons onsself sien as dankbare, nederige dienaars van die Here, dan haal ons onsself so 'n bietjie uit die pad uit, nie? Dan haal ons egos so 'n bietjie uit die pad uit. En ons rol ons moue op en ons sê, ja Here, ek doen wat U my stuur om te doen. Hierdie gedeelte begin met 4 verse, waarin daar 'n amper ideale beeld geskep word van wat 'n gemeente behoort te wees. En Lukas sou vir sy gemeente hierdie gesê het, omdat hulle nodig gehad het om dit te hoor. En kom ons hoor, wat is vir hulle gesê en wat word vir ons gesê? Die eerste ding wat hy vir hulle sê is, moenie vir iemand anders 'n struikelblok word nie. Dis moeilik genoeg om 'n gelowige in hierdie wêreld te wees. Dis moeilik genoeg om getrou te wees en toegewy te bly en te bly by jou woord en nederig te wees en gehoorsaam te wees in al die goed wat van ons gevra word.
Maar op geen manier mag ons 'n struikelblok wees vir iemand anders in die geloof nie. Ons moet daardie insig hê, daai fyn aanvoeling om te weet dat ons woorde en ons dade en ons manier van leef nie iemand anders mislei nie. Daar word vir hulle gesê, julle het werk om te doen. Gaan doen dit deur die Gees wat saam met julle gaan. Vertrou dat die Gees julle op die regte pad sal lei. En dan vra hulle vir meer geloof. Kan julle hoor dat dit nie hier gaan oor dat 'n mens meer geloof moet hê nie. Jy het genoeg geloof. Jy het genoeg gawes. Jy het genoeg tyd. Gaan wees net gehoorsaam. Gaan doen net wat die Here jou stuur om te doen. En dan beloof die Here nog, en die Gees sal jou bystaan. Dis moontlik om getrou en toegewyd en gehoorsaam en nederig en alles te wees in ons lewe voor God. Dis moontlik om 'n gehoorsame disipel te wees. Maar ons het 'n paar goed nodig. Dis nodig dat jy die Here vertrou. Dis nodig dat jy besef jy's toegerus vir hierdie taak. Dat jy jou gawes ken. Dat jy jouself ken, dat jy weet wat jou passie is. Sodat jy al hierdie goed kan inbou in die manier wat jy leef en die Here se wil nakom. Maar daar kom iets by. Jy moet die woord van God indrink. Jy moet dit deel maak van jou wese en jou sisteem. Jy moet weet wat God in sy woord sê. En soms is dit wat die Here vir ons sê, wat hy ons vra om te doen, soos daardie voorbeeld van vergewe en vergewe en vergewe. Soms is dit baie moeilik. Soms moet jy jouself regtig inspann. En moet jy bid, Here, ek is onwillig, maar maak my gewillig. Want wat die Here van ons vra is nie altyd maklik nie. Maar hy vra van ons om hom te gehoorsaam. En soos nederige dienaars van die Here moet ons sê, ja Here, ek hoor, ek luister, ek gehoorsaam. Dis ons verantwoordelikheid. En ons kan nie daarvan wegkom nie. Ons kan nie om dit kom nie, ons kan nie weghardloop daarvan nie. Jy kan dit nie wegredeneer nie. As die Here vir jou werk gee om te doen, as hy jou roep om in 'n situasie in te tree, as hy van jou vra om sy waarheid te leef, dan is dit wat ons doen. Dan vra ons nie vir groter geloof nie. Ons vra dat die Here ons moedig maak en dat hy ons toegewyd maak. Want dit is moontlik. Dit is wat die Here vanoggend vir ons sê. Al hierdie dinge is moontlik, want God gee die geloof. Met ander woorde, hy gee vir jou die kennis in die woord. Hy maak jou toegewyd. Hy help jou om gehoorsaam te wees, om nederig te wees, om te volhard. Maar hy sê ook vir ons, wanneer jy my wil gaan leef, moenie verwag dat dit eenvoudig en maklik gaan wees nie. Verwag teenkante. Verwag dat mense jou nie gaan glo nie. Verwag dat mense jou gaan verwerp. Verwag dat daar goed met jou gaan gebeur wat nie maklik verklaar word nie. Maar vertrou my en loop saam met my die pad. En dan sê die Here vir ons, en moet ook nie verwag dat daar vir julle ekstra verdienste gaan wees nie. Want 'n dienaar in my diens loop saam met my die pad. En die verdienste wat daardie dienaar het, is ewige lewe. Is 'n lewe en 'n verhouding met my. Daarom verwag jy nie dat dit met jou moet goed gaan, of dat jy dit maklik het, of dat probleme sommer net opgelos word nie. Nee. Hoekom dink julle het ons volharding nodig? Om deur dit te werk wat met ons gebeur.
En om aan die ander kant uit te kom en te sê, ja Here, U was my genadig. Geloof moet gedoen word. En kom ek hou vir julle nou 'n paar voorbeelde voor, wat Jesus hier in die begin gegee het, en ons pas dit so 'n bietjie toe op ons eie lewe. Hulle word gewaarsku en ons word gewaarsku, om versigtig te wees met die invloed wat ons op ander mense se lewens het. En ons weet almal dis waar. Waar jou woorde val, dit wat jou dade laat gebeur, daardie ingesteldheid wat jy uitleef, het sy jy positief of negatief leef, het 'n impak op iemand anders se lewe, al sien jy dit nie raak nie. En ons moet dit onthou, ons is verantwoordelik vir die invloed wat ons woorde en ons dade en ons manier van leef op ander mense het. So ons moet bedag wees daarop. Tweede voorbeeld wat hy hier gee is, hy sê, gelowiges moet bereid wees om te vergewe. En nou sien julle hoe radikaal dit is wat die Here hier van ons verwag. Dat jy oor en oor moet vergewe en moet laat gaan. En dat jy nie op 'n stadium moet sê, dis nou genoeg nie. Want dan kan die Here vir jou op 'n stadium sê, dis nou genoeg. Ek het mos nou genoeg gepraat. Ek het nou genoeg vergewe. Op grond van die Here se groot genade, wat oneindig is, wat altyd terugroep en altyd herstel, vra hy vir ons, vergewe, soos ek julle vergewe. Die derde ding wat hier vir ons gesê word is, geloof moet gedoen word. Geloof moet effektief wees. Wees gehoorsaam, wees nederig, wees getrou. Wees toegewy in julle diens aan die Here. Want mosterdsaad geloof het boompotentiaal. En ons mag dit nooit vergeet nie. En die vierde ding wat hy hier sê is, disippels moet onthou, hulle is nederige, onwaardige dienaars van die Here. Ons moet onthou dat ons in genade hier is. En dat ons so moet leef. Dat ons nooit te veel van onsself dink nie. Dat ons nie so voorbarig of so op onsself ingestel sal wees soos wat die Fariseërs byvoorbeeld was nie. Maar dat jy net die kanaal bly waardeur die lig van die Here in hierdie wêreld inkom. En dat ons dit doen met 'n dankbare hart en met 'n stuk nederigheid, omdat die Here vir ons so goed is. Amen. Kom ons sluit ons oë in 'n dankgebed. Here ons God, vanoggend sê ons dankie. Dankie Here dat U na ons kyk op 'n ander manier as wat ons na onsself kyk of na mekaar kyk. Here, want U kyk deur U liefde na ons. U sien ons raak deur die seun wat in ons plek kom staan het en ter wille van ons gesterf het. En Here, so vra ons dat U ons help om elke dag op te staan in die geloof. Op te staan in U genade en te gaan leef. Here, U gee vir ons alles wat ons nodig het. En U stuur ons in hierdie wêreld in om daar U lig te gaan wees. Elkeen van ons worstel daarmee oor hoe ons dit reg kry. En of ons dit goed genoeg reg kry, Here. En ons vra dat U vir ons daarin sal lei. Dat U vir ons sal uitwys wat dit is wat U van ons vra. En Here, dat U vir ons sterk genoeg sal maak daarvoor. Skenk ons 'n dankbare hart. Leer ons om nederig te wees. Maar bo alles, Here, leer ons om U met alles in ons te vertrou. Dankie dat U vir ons sorg op soveel maniere. Dat U vir ons oor genoeg gee om van te lewe. Dat U vir ons gawes gee.
dat U by ons teenwoordig is. En Here, dat U vir ons altyd die pad oopmaak. Wil U met ons wees, Here, en wil U gee, dat ons, wanneer ons woorde gebruik, en wanneer ons doen wat ons doen, ons nie struikelblokke sal wees nie, maar kanale van lig. Dit bid ons nie omdat ons dit verdien nie, maar uit genade alleen. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by u elkeen wees. Amen.